Jy hoef nie te gee nie. Spreuke 6 verse 12 tot 14 sê: Dit is 'n nikswerd mens, 'n mens vol onreg wat altyd reg is om te lieg, om te bedrieg deur met die oog te knik, met die voet te beduie, met die vingers tekens te gee, wat altyd met 'n skelmstreek kom en voortdurend op kwaad uit is. Ons hoef nie elke bedelaar te help nie. Dis onmoontlik. Die Here verwag dit ook nie. Ons kan 'n verskil maak, maar ons kan nie aan almal 'n verskil maak nie. Dit beteken dat ons nie net hoef te gee en te gee nie. Ons mag ook iewers die streep trek, finansiëel en emosioneel. 'n Mens kan net soveel gee. Ons mag ook nee sê as ons twyfel oor die motiewe of as iets vir ons nie reg voel nie. Ons kan ook dikwels nie help nie, omdat ons deesdae veel minder kontant gebruik. As ons hart reg is, 'n liefdeshart wat graag help waar ons kan, hoef ons nie skuldig te voel as ons nie kan gee of om spesifieke redes nie wil gee nie. Ons laat nie toe dat skuldgevoelens of manipulasie ons beheer of lei nie. Die Here beheer ons en lei ons om te gee of nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek hoef nie te val vir die vals skuldgevoelens en manipulasie wat dikwels gebruik word om 'n geldjie te bekom nie. Ek hoef nie vir elke behoefte te gee nie, want ek kan eenvoudig nie. Help my egter om mense lief te hê deur die manipulasie en leuns heen en te onthou dat ek self ook as 'n sondaar genade beleef het. Amen. Die Here seën jou.